Jaku, Jaku Aksinum, Jaku, Sal Optai Perno. Hierheen is jou na Jaku. Ek kan al sien, dit is asof hy glimlag vir ons. Hy weet nie wat om van tref nie. Jaku, hierheen is jou na. Jy het nog nooit so iets gesien nie. Ek kan al vel onder my voet al voel, die baltong in my mond. Dat is praks in die glinster in sy oog. Dat asof die planete blij oor die glasbord is. Jaku, vat die skoot. Kom, Jaku. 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 Want alles kan wag as daar 'n hinterland promosie is. Hinterland, herontdek dit wat saak maak. Ag my Vrystaat, Jaco.